Goeiedag liewe kyker, baie welkom by hierdie week se Bybelstudie geleentheid. Dit is 'n voorreg om saam met jou te kuier. Ons is besig met ons reeks uit Romeine uit en vandag gesels ons uit Romeine 4 vers 1 tot vers 12. Natuurlik 'n baie belangrike gedeelte. En voordat ons verder gaan en daaroor gaan gesels, kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Vader, baie dankie vir alles wat U vir ons doen. Dankie vir U genade. Dankie vir U guns oor ons lewe. Dankie vir U inspraak in ons lewe. En dankie dat ons vandag uit Romeine uit kan kyk, dat dit kan bestudeer en dat U ons ook daardeur vorm. Lei ons asseblief, Here, om ook so te leef dat dit tot U eer sal strek. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Jy sal weet uit die vorige gedeeltes uit dat Paulus is natuurlik besig om sy teologie eintlik soort van op te bou. En hy praat met die Jode en hy wil die Jode se perspektief verander. Hy wil die heidene deel maak van hierdie teologiese beginsel en denke van hom. Want onthou, hy gaan die evangelie verkondig aan die heidene. En nou hier in hoofstuk 4 vind ons 'n baie belangrike gedeelte wat hy vir ons kom sê, vryspraak vind plaas deur geloof. Nou wat sê dit vir ons? Eintlik wat hy vir ons sê en wat baie mense vra is daar 'n klomp goed wat ek kan doen sodat ek in God se guns kan kom, sodat ek in God se goeie boekies kan kom. En Paulus kom sê eintlik deur hierdie gedeelte, nee, ek kan nie vrygespreek word, my posisie voor God menende dat hy anderste nou na my kyk, dat hy my vryspreek, my vergewe op grond van 'n klomp goed wat ek doen nie. Hy sê nee, ek en jy word vrygespreek op grond van geloof. Ons posisie voor God verander op grond van geloof. En dit is Paulus se belangrike ding wat hy hier sê. En hy wil dit veral vir die Jode wys. Want onthou, die gemiddelde Jood of die Jode in daai tyd het gedink, ek moet X, Y en Z doen, ek moet hierdie wette alles nakom en dan is ek in God se guns. Dan sal ek vrygespreek word. En hy sê, dit werk nie eintlik so nie. Niks wat ek en jy doen is van so mate dat ons vrygespreek kan word nie. Hy noem inteendeel, en ons gaan dit nou lees, hy sê nee, as 'n arbeider moet werk vir iets, dan die loon wat hy ontvang, daai salaris wat hy ontvang, het hy voorgewerk, hy verdien dit. Hy sê, maar dit werk nie so wanneer dit kom by ons vryspraak by God nie. En dan gebruik hy 'n voorbeeld, en ons gaan sien, hy gebruik die voorbeeld van Abraham. Nou, Abraham was vir 'n Jood baie belangrik geweest, want Abraham was soort van was die stamvader. Deur Abraham het alles begin, deur Abraham het God die nasies geseën. En onthou, Abraham was daar voordat die wet van Moses gekom het. Abraham was daar voordat die besnydenis ingestel is. So die wet is vir die Jood belangrik, besnydenis is vir die Jood belangrik. En hy sê Abraham was nog voor daardie goed daar. En dan sê hy, maar wat het met Abraham en God se verhouding gebeur? Wat was daar ter sprake? Was dit Abraham se werke of was dit Abraham se geloof? En dan kom hy in hierdie gedeelte in Romeine 4 vers 1 tot vers 12, dan sê hy, Abraham was voor die wet daar, Abraham was voor die besnydenis daar, so dit gaan oor Abraham se geloof. En dan vat hy dit vir ons terug, daarna Genesis 15 vers 6 toe, vat hy ons terug en hy sê, Abraham is vrygespreek omdat hy geglo het, omdat hy geglo het wat God vir hom gesê het God met hom 'n pad gestap. En omdat hy geglo het, later het God as teken en seël daarvan eers die besnydenis ingestel. En die wette het eers heel wat later gekom. En daarom sê hy, omdat Abraham geglo het en later eers besny is hy dus die vader van die besnedenis, die wat besny is, maar ook van die onbesnedenis. Maar wat was die sentrale ding wat met Abraham gebeur het? Hy het geglo en daarom sy vrygespreek. En ek dink dis belangrik vir ons, vir vandag se tyd ook, vir jou en vir my, dat as jy iemand teekom wat sê, ja, maar ek moet al hierdie werke doen om God se guns te kry, om God se vryspraak te verdien,
Ek en jy kan nooit God se vryspraak verdien nie. Dis uitsluitlik op grond van geloof in die Here Jesus Christus, ons verlosser. As ek in hom glo, my lewe vir hom oorgee, dan vind daar vryspraak plaas, want dan vind daar wedergeboorte in my plaas, 'n nuwe lewe in my plaas. En dit is die kern van my en jou geloof. Geloof alleen. En Paulus praat nou hier met die Jode, en hy sê vir die Jode, dis waaroor dit gaan. Nie oor julle werke nie, maar geloof alleen. En hy bou sy hele teologie, geloof en genade, hy bou sy teologie, waarvan hy die woord verder sou gaan verkondig het, oralste, bou hy op grond daarvan. En ek het nou hierdie goed vir jou so vertel, voordat ons nog by die teks gekom het, want nou gaan die teks vir jou net soveel meer sin maak, as jy dit hoor. Nou kom ons kyk na die teks, en ek gaan hom lees, 4 vers 1, hy sê, wat moet ons nou sê, was die geval met ons stamvader Abraham. As Abraham op grond van sy dade vrygespreek is, dan het hy 'n rede gehad om te roem. Sien, hy het geen rede om te roem nie, want hy is nie op grond van sy dade vrygespreek nie. Maar nie by God nie. Wat sê die skrif? Abraham het in God geglo, dis wat Genesis 15:6 sê, en God het hom vrygespreek op grond van sy geloof. So Paulus sê vir ons, dis vir my en jou net so belangrik. 'n Arbeider se loon word nie vir hom as guns gegee nie, maar as iets wat hom toekom. Maar die mens wat nie op wetsonderhouding staat maak nie, maar wel glo in hom wat die goddelose vryspreek, dis nou glo in God, hy kry vryspraak deur sy geloof. So sê ook Dawid, dat die mens geseënd is, wat deur God vrygespreek word, buite wetsonderhouding om, nie deur al die goed te probeer doen nie. Geseënd is die mens wie se oortredinge nie gestraf word nie, en wie se sonde vergewe word. Geseënd is die mens vir wie die Here die sonde nie toereken nie. Jy het hierdie uitspraak oor die geseënd is net betrekking op besnedenis of op die onbesnedenis. Ons sê weer, deurdat Abraham geglo het God hom vrygespreek. Sien, al daai goed waaroor ons voordat ons begin lees het, gepraat het, omdat hy geglo het, is hy vrygespreek. Wanneer het dit gebeur? Toe hy reeds besny was, of toe hy nog onbesnede was? En dan sê hy, dit was nie toe hy besnede was nie, maar toe hy nog onbesnede was. Want ons lees eers in Genesis 17, lees ons van die besnydenis wat God as 'n teken en 'n seël en 'n bevestiging gee. So God het hom eers vrygespreek op grond van sy geloof en in 'n verhouding met hom gestaan, en toe later die besnydenis ingestel. En dan sê hy dit is 'n seël wat bewys dat God hom vrygespreek het, deurdat hy geglo het toe hy nog onbesnede was. Die doel daarmee was dat hy die vader sou wees van almal wat glo, al is hulle nie besny nie. Dat hy die voorbeeld sou wees van hoe God werk. So, hulle word dus ook deur God vrygespreek. Die onbesnedenis, word ook deur God vrygespreek deurdat hulle glo. Want die Jode het gedink hulle het alleen reg op God. En hier sê Paulus, nee, julle het nie alleen reg op God nie. Daar's ook die onbesnedenis, die sogenaamde heidene, wat ook deel word van God se koninkryk op grond van hulle geloof. Ons voorvader Abraham sou ook die vader wees van die besnedenis, wat nie net besny is nie, maar ook glo, soos hy geglo het toe hy nog onbesnede was. So hierdie is 'n baie mooi gedeelte wat Paulus kernagtig saamvat en vir my en jou sê, luister, ek en jy kan nie voor God kom op grond van ons dade en sê vir die Here, kyk hoe lyk my geestelike CV. Ek dink op grond van hierdie CV moet ek vrygespreek word nie. Verdien ek om in die hemel te kom. Verdien ek om u kind te wees nie. Dis glad nie hoe dit by God werk nie. Ek en jy kan nie naby dit kom nie. Dis kan ons ook nie sommer net iemand anders baie vinnig veroordeel nie.
Hy sê hier vir die Jood, moenie dink jy het alleen reg op God nie. Hy sê, elke ene wat glo, het toegang tot God. Het toegang tot God se vryspraak. Elkeen wat glo, miskien moet ek dit definieer, elkeen wat glo in die Here Jesus Christus as sy verlosser, het dan die reg en die toegang tot vryspraak en kindskap tot God en kan deel word van die koninkryk van God. So dis belangrik en ons gaan later sien in Romeine hoe Paulus dan voortbou hierop. En kyk gerus na die Bybelstudie vrae hierna en laat toe, jy weet, dat dit jou verder jou denke prikkel en dalk het jy nog ander vrae wat jy dan daaruit vra. Bespreek dit gerus met iemand, maar my gebed is dat hierdie gedeelte vir jou baie besonders sal wees vir jou lewenspad vorentoe en dis 'n baie belangrike bousteen, fondasie vir ons geloof. Kom ons sit net so, dan sluit ons die oë. Vader, baie dankie vir hierdie gedeelte. Dankie Vader dat U ons vryspreek op grond van geloof en nie ons werke nie, want ons weet ons skiet soveel en so ver tekort. Ons kan nie U guns en U genade verdien nie. Maar dankie vir U genade wat U uitstort oor ons wat in U glo. Vader, daarom bid ek dat U ons ook verder sal help om regtig waar ons lewe so te leef dat ons dit wat ons hier leer ook sal gaan uitleef. Vader, dankie vir U liefde wat soos 'n onuitputlike bron is. In Jesus naam bid ons dit. Amen. My gebed is dat jy werklik waar uitgaan met die seën van die Here en 'n verskil gaan maak. Groete. En as die Here wil, gesels ons volgende keer dan daarvan Romeine 4 van vers 13 af en ons sal seker aangaan tot by vers 25. Groete. As die Here wil, gesels ons volgende keer verder.